besig geskakel jy op die groot ontbyt, Groot FM 90.5 en dan ook kanaal 144 op Kyknet. En as jy gewoond is aan kanaal 144 op Kyknet, soos ek ook maar elke aand binnenlanders kyk, want dis waarna ek begin kalm raak, omdat ek so vroeg gaan slaap, het ons vir Mark Wahlberg in die ateljee. Yes! Awesome. Nee. Dit was a great intro. Jy het nie daai intro verwag. Ek het dit glad nie verwag, ja. Ek love it. Jy het hem nog nie ontmoet nie, dit is nog steeds. Nee. Ek het hem nog nie ontmoet nie. Ek sal baie graag wil. Hy is een van die ouens wat ek opkyk na. So. Ongelooflik. So, Raimi Short, baie welkom. Ons gaan nou nie, ons wil nie baie focus nie. Ons ken jou geskiedenis en alles. Yes. En hoekom ek het nou ingebring het, maar nog steeds. Jy weet, dis die inspiratie om regtig moeilik groter geword het, maar met een poster ten jou muur, een idol wat jy het, verstaan jy, of iemand waarna jy opkyk, en indirect maak hy over jou deure oop, indirect, kyk waar is jy vandag, die suksesverhaal, nee, as jy nou terugkyk na jou leven, is elke ding jy moeite werd? Ja, eerstens, ek wil net sê, wow, I never expected, wat jylle hierdie intro gaan gee, maar anyway, so ten opsigte daarvan, ek geloof wat gebeur het met my, toe ek jonger was, het my sterker gemaakt, vir wat voorin te gebeur in my lewe. So ek is bly ten opsigte van dit. So, en ek embraced dit. Dit was mooi. So die mense wat nieuwsgierig is, hulle kan jou gaan Google en daai dinge. Wat was jou die grootste uitdaging na skool? Eindelijk wil jy het groot opportunities gehad om oor see te kan gaan swaat so vinnig yes, maar kerst ek doen het. Ek praat namens allemaal wat in 'n kinderhuis groot geword het. Die ding is, as jy 18 is, of jy maak klaar met school, dan die regering of die kinderhuis, sorg nie meer vir jou nie. En dan moet jy ewesklik, waar toe gaan jy? Jy het nie 'n ma nie, jy het nie 'n pa nie, jy het nie 'n huis nie. So, wat in die volgende? So, obviously, moes ek my sokkies optrek, school gedoen, om verder te studeer, maar dit was my plan dan, obviously. Want dan betaal hulle, en ek kan verder gaan studeer, en gelukkig, ek sal nie sê, mens met die type foto's laat neem van jou as jy jonger is nie, wat die mense dit gesien het nie, wat jy het online gesit het nie, maar... Jy het daar nie soos 'n sanger vir iemand gestuur nie, jy het wel mooi gepak. Ja, dit bly maar weg. In die onderbroek. Maar, ek was bevoorrecht dat die talent scout die foto's gesien het en my gekontak het toe ek eerste jaar op Stellenbosch was. En dis nou vir context ook, dis ook om ek nou met Mark Wahlberg inbring, want dit was soos in, hy was vir die deel van die groot campaign in Amerika, Calvin Klein, die onderkleren, en jy het soortgelyke foto's geneem, maar dis precies, dis soos een Charlize wat in een bank skree. En ek denk, dis die fantastische ding van die lewe is, soos jy sê, ek bedoel, jy kon absoluut moedeloos geraak het, en jy die laaste ding wat jy denk, is neem 'n paar foto's, modelfoto's, en daar word het 'n loopbaan. Ja. En ek denk, dit gee enige man kan geïnspireer wees door dit. Kan ek net vir jou inspring? Want ek denk, dit is belangrik om daarna te verwys. Hoekom sal jy sê, is dit so belangrik om miskien iemand soos dan nou daai persoon te hê na wie jy opkyk? Okay. Ek gaan nou praat namens myself. Ek het nie 'n pa figuur gehad nie. So, iemand om mee te gaan praat, of 'n ma figuur gehad nie. So, as jy in die kinderhuis was en klomp huisgenoot wat geleed het, en ek het geblaai en ek het gekyk en gesien, ek lyk nogal soos hy, ek kan nogal sy ouer broer wees, maar hy is baie cool gebou, en ek het sy foto's begin uitknip, en ek het gekyk wie hy is, ek het sy agtergrond begin follow, en hy het eers gesing, en toe sy Markie Mark, en toe het hy die Calvin Klein campaign gedoen, so met Kate Maas, en so het aangegaan, en ek het die foto's gesien, en ek gesê, ek wil baie graag soos hy wees. En ek dink dit het my net geïnspireer om harder te werk en om meer gefokus te wees. Dit klink vir my mooi. Ja. Dit is mooi. Is dit nie mooi nie? Nou, wie het jy opgekyk toe jy jonger was? Ek het maar, was maar Bono aanhanger. Ja. Al sê mense, hy is baie opinie uit het, wat ook al, maar ek het onwettig YouTube, hulle mag het in Suid-Afrika verkoop het, Rattle & Hum nie. Maar ek het ook so bykie van die ongelooflike muzikant. So op een stadium is jy by Binnenlanders soos jy weg, wat actrice het jy mee vastgesit? Hoor jylle, die vraag wat jylle vraag is, ja, doen hem verpeer voor dit. Los nie, ons hoef nie daar oor te praat. Luister, ek sê altyd, let bygones be bygones, kyk in die toekomst in, ek is ongelooflik gelukkig by Binnenlanders op oomlik, ek is mal om
mala oor om Quentin te vertolk. Die acteurs en die actrices wat al is fenomenal. Allemaal is ongelooflijk. Mensen sê altijd, ja, maar hier is een goeie acteur of dit. Ek dink, soos julle allemaal weet, het is, jy het ander mensen nodig om van mekaar af te speel en allemaal daar is ongelooflijk. Die crew, cast, allemaal is baba. Dit lyk net lekker happy en ek sien baie mense begin ook baie meer op sociale media bietjie goed post. Daar is een gevoel wat sê, dit is een lekker span. Nee? Definitief, ja. En van julle mense wat julle make-up doen. Ja, maar dis gesê. Hulle kyk seker. Ja. Treffer. Nou Lien, Angie is nou daar, Raquel, hallo. En die crew is almal gel net baie lekker saam en almal is net goeie vriende. So wat 'n goeie omgewing skep vir mekaar. Nee, verseker. Hoor, ek het nog baie vra. Yes. Maar ons gaan dit net nou vra. Al wat vir my sleg is, is my altyd moeilik om te dink, iemand het so swaar groot geword, en dan moet jy nog later uitvind, Jackie Lou is jou neefie. Hoe deel hou met daai? Dit is die awesomeste interview. Ek love it. Ons gaan bietjie daaroor gesels hier nou. Asai, welkom terug. Dankie Elsa, as jy net ingeskakel het. En jy weet nie waar ons gesels nie. Ons gesels nie oor iets nie, ons gesels met iets. Rymy Short, saam met ons in die atelier. Weer eens baie welkom, Rymy. Lekker om by julle te wees. Jy moet nog terug, ja, gestel toe. Yes. Ja, jy gaan nog werk vandag. Maar nou, het is gevra vir mense, wat die acteurs wil hulle moet graag sing. En ek het nou die grapje gemaakt vroeger, en het vergeet, dat ek so Don Johnson van Miami Vice lyk, hy het so aangetrek, ek sal net nie so mooi soos hy nie, en toe sê iemand, onthou net, Don Johnson het hier een paar albums uitgebring, jy is op die rechte pad, Jornay. Was hy? Ja, het die mens kelle afgeneem nou net, of het jy gauw wat so boodskap gelees? Ja, ek is selfie. O, dankie. O, selfie? Maar dis ekkie. Ach, ja. So, Rymy, ek het nou, jou eerste lied is een rukkie terug al, wat jy my uitgebring het in die video, maar jy het nou, hoe dit gebeur, dat jy besluit het, weet wat, kom ons sing bietjie. O, ja, ek het so breek gevat van Binnenlanders, ek het afgetrek Kaap toe, en 2016 het ek, ek wou het nog altyd gedoen het, net so dat jy weet, dit is nie iets wat 2016 gedoen het. So obviously, baie mense wat vir my gesê, moet dit nie doen nie, mense gaan vir jou laag, en toe ek in die Kaap is, het ek net besluit, dit is iets wat ek regtig baie graag sal wil doen, en ek het vocal coach gaan kry, en ek het begin skryf. Ek het saam met my vriend, hierdie liedjie is geskryf dier my en my vriend wat in Londen is, en ek dink is baie sterk song, cinematic song, en so het my net aangegaan, en ek het teruggekom hierdie kant toe, en ek net, ja, Jackie, ek bounce baie van die goed af van Jackie, en hy geef my baie raad, en ja, dit is amper 3 jaar nou wat ons bezig is met die album. Dit is ongelooflik. En dan het ons net een grap gemaakt, maar is rettig jou neef, julle is rettig familie. Ja, obviously, mense weet, ek was in die kinderhuis, lang story kort, sy familie het my soort van onder hulle vlerk geneem, en ons van klein tyd af, wat ons Kreer Wild in te gaan het, en ons het saam gegaan, so ons is die bloedneefies. Oké. Ons is die bloedneefies, maar jy verstaan, soos in hulle by my, ja, dit is, ja, familie. Ja, en dit is een goeie bedrijfweg, en ek kom altyd met goeie idees op, in termen van, waar een mentor in die muziek deel. As jy moest kies tussen die twee, sal jy combinatie wil hou, of sal jy nie omgee, as die muziek ewerskielik wegtrek nie? Ja, ek sal het love, as dit die geval is, en ek is baie optimistisch oor my muziek, ek dink is baie sterk songs, ek dink die publiek al buiten gaan mal wees daar oor, maar ek moet ook sê, ek geniet het om in Binnenlanders te speel. Ek hou van die karakter, ek hou van Quentin. So, daar is mense wat my al gevra het, wat gaan ek doen? Ek sal verkies om beide te kan doen, maar ek sal ook nie omgee as die muziek afneem nie. Dit klink vir my goed. So, jy is nou Dr. Quentin, want ek loer, nou soos ek so gesê, ek is een Binnenlanders kyker, maar ek hou van die manier, jy gee nie om wat iemand denk nie, jy nou wil uitgaan, dan gaan jy nou maar uit. Maar ons gaan nou jou toets hier met ons boks. So jy mag nie in die gat inloer en ons het nie ons blinddoek vergeet. Ons kon een van so aanse braas gebruik het vir een blinddoek. Maar op hierdie stadium is dit meer soos een handdoek. So kom eens kyk, en jy gaan nou jou... Ek spot net so aan, sy is net lieflik. Dis ons gaan nou nie na toe nie kom by. So jy moet nou met jou hande insteek. Okay. En vir ons sê wat jy voel, maar dit is nie... Okay, so ek moet letterlijk net voel, ek mag hier kyk hier en ek moet sê wat ek voel. Yes. Okay. Okay, kom eens kyk daar ene. Kan ek maar gaan? As luisteraars kan dan nie sien nie, hy is een boks, ja, hy is een boks wat...
Okay, dis 'n wet wipe. Ah. Well done. Een. So Elsa sit vir ons. Dis nou nie baie goed gewees nie. Ja, dit was ek tog was ten minste so. Ons vee ons gesigte elke dag. Was die slang. Ek glo ek in 'n wet wipe. So okay. Hier, kyk jy boks. Elsa sal met my, hy gaan nie loer nie, so jy kan my alles nader. Kan ek alles nou. Okay, goed. Elsa is aan. Kijk maar voel. Ja, okay. Kom eens kijken. Nou, ach nee, dit is een slang. Ah, hoor jy, wat sal die dokter wees sonder dit? Stethoskoop. Stethoskoop. Nee, ek weet nie wie hier goed met mekaar gesit het, maar dit is nie makkelijk. Dit is te makkelijk, ek gedink hulle gaan... Ach nee, ouwe. Sit soos, ja. Hierdie. Sit hom in. Daai, hierdie. Al twee, oké. Hier gaan ons vir die laaste toets. Oké. 100% track record sover. Hey, het is, oké, ik weet wat hij is. Ik weet het gevoel, waar is die volgende? Zijn hand is in die box. De volgende keer gaan een spinnekop, een levendig glas. Dat is hij. Ach, het is een ou slikpilliekie. Om je beter te laat voel. En die ander ene is, zeker as jy nou maar iemands prostaat met toets. Yes. Die glove. Die glove. Oké, jy ben, jy kan jy nie uitvang. Laas die een. Is dit die laas die een? Ja, laas die een. Goed, ek haal het uit. Oké. En laas die een is in. Elsa praat daar in die agtergrond. Maar dis fyn, Elsa. Ons hoor jou nie daar. Is dit 'n moeilike een? Ja, sien, dis 'n taaf een. Ek weet nie wat. Ek weet, is dit iets wat jy 'n suurstofmasker of iets? Is ek reg? Sien jy? Suurstofmasker of iets asemhaal wat jy deur asemhaal en die lug of o, maar dit vir my dit sê. Oh, dit verander die hele klankie vir ons luisteraar. Dan kan ons hoor. Wat is dit, Elsa? Dit is, jy gaan met help hier so, Jorna. Dit lyk vir my... Weet julle nie eers wat dit is? Ek weet nie wat dit is. Ek weet nie wat dit in haar voorkoor is. Dit is het jy. Jy is in die koor. As iemand nou, as jy met CPR in die koorsplare, gebruik jy die ding met oor sy mond. Yes, dit is. Ja. En die ander ene was nie, een pilletje nie, dit was een setbol. Een setbol. Ja, is een setbol. Iemand het nou nog gevra op Facebook, hoe lang vat een setbol om in te skoop na hom gedrink het? Dus toe antwoord ek, net so lang soos dit die disprint vat om te begin borrel en jy hoef van jy hold nol. Okay, Raimi, baie dankie. Baie dankie vir daai. Dit is, hoorie, ek wil net sê, ek love hierdie interview. Dit is awesome. Dit was lekker. Nee, ons geniet jou talent, ons geniet jou op die TV, ons geniet jou muziek. Baie dankie.